My frustrasie bly net nog steeds dat wanneer ek iets doen wat ek wil doen en post wat ek wil post hierso, dan is dit inevitably fucking gesensor. Soos die kak nou wat ek gemaak het, wat ek probeer clarify oor wat die ingewikkeldheid beteken as 'n unilateral duality. En natuurlik verstaan ek in some sense dat maybe I don't win the point, maar ek sou geniet het dat mense kan, hoekom jy so sê, gedevelop genoeg wees mentally, emotionally, om nie die goed te sensor nie, dat hulle hulle eie judgment kan gebruik, liewers as om te dink dat myself serious vat vir jou moet challenge. Dis mos emotionally immature, maar nie omdat ek doen wat ek wil nie. So in daai sin, ja, ek is gefrustreer, want soos vandag, as ek nou moet opsom hoe baie van my tyd is gemors in terme van wat die restriction van views is relative to the going rate when it's going. Ja, as ek dit elke dag fucking, hoekom jy so sê, in een nommer insit en dan ook net kan gebruik om te self-remunerate in terme van dis dan nou 'n found deficit en ek moet dan nou opmaak om te kan meer gevreet satisfaction het, maar ek moet dit doen in 'n manier waar ek dan nou die content wat gerepress is juis probeer, hoekom jy so sê, metempsychose, metamorphose in iets in wat dan nou behou dit wat die wille is agter die sê, sonder om dan nou die selfe censorship, jy weet, in te val. Maar ja, soos ek sê, baie van my tyd is fucking gemors elke dag met die kak. En al complain ek daaroor, maak dit nie dat hulle die spesifieke goed wat gesensor is, loop kyk nie. So nou is dit terrible en ook especially as dit dan nou iets is wat supposedly wat vulnerable, not kosher, cringy is, en dan wat doen ek? Ek yap, ek praat en dan wat? Hoekom moet hulle dit sensor? Hoekom is dit 'n threat aan hulle? Wat sê dit vir jou omtrent dan nou die goed? Is dit my shame wat jy probeer wegsteek of joune? Of al twee? Ek is nie skaam vir dom lyk nie. Ek sal liewer explore wat kan dit beteken as mens dan nou soos in 'n debate probeer go vir hoe kan ingewikkeldheid dan nou nie uitgewikkeldheid as sy opposite het nie. Hoe kan jy hom 'n unilateral duality maak? Dit is dan vir my die moeite werd, maar nou as hulle sulke goed sensor, dan al wat ek aan kan dink is ek is nou fucking kwaad, want jy dink nou jy kan my fucking squash omdat my shame nou moet weggesteek is. En dan wat doen ek? Double down, soos in die video. Ek gaan meta, ek recurse, ek bring die content forward, ek refine dit en ek kyk dat dit fucking ingenail is, the difference it makes to me emotionally, dan nou ook soos ander mense kan sien.